Goeiemiddag. Ek weet sommer dit gaan baie goed met almal van julle. In Daniël hoofstuk 12 vers 4 lees ons dat Vader vir Daniël dan ook die opdrag gee en sê: "Verseël hierdie woorde tot op die tyd van die einde en baie sal dit deursoek en hulle kennis sal vermeerder." Met ander woorde, na mate ons die tyd van die einde nader, sal al hierdie skrifte, hierdie profetiese skrifte wat hulle nou vir ons geleer het, Ou Testament is en verby is. Vader sê nee, en daai tyd hier voor die einde gaan dit juis oopkom en ons gaan besef, luister, ons hele Bybel is nog steeds van pas. Ons hele Bybel is belangrik om te lees en ons hele Bybel is noodsaaklik om te studeer om te weet wat dan ook hier aan die einde gaan gebeur. Presies dieselfde lees ons ook in Jeremia hoofstuk 30 vers 20 waar Vader sê en sy toorngloed sal nie afgewend word totdat hy tot stand gebring het die raadslaaf van sy hart. Aan die einde van daar sal julle dit verstaan. Aan die einde van daar, wanneer hierdie profetiese skrifte dan vir ons oopgaan en ons deur die Ruach HaKodes, die afgesonderde gees, kan begin sien wat werklik vir ons geskryf staan en werklik vir ons gesê word en dan ook in die skrifte. Nou een so geval, wanneer ons nou ons Bybel bestudeer, vooral met die oog op openbaring en dit wat daarmee gepaard gaan en wat in ons aarde te wagte kan wees, is 'n groot verwarring dan ook Matteus hoofstuk 24 vers 29. Ek wil dit graag vir ons lees. Daar staan geskryf, kwoteer. En dadelik na die verdrukking van daardie dag, sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie en die sterre van die hemel sal val en die kragte van die hemel sal geskit word. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf en die seun van die mens sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. En hy sal sy engele uitstuur met harde trompet geluid en hulle sal sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot by die ander einde daarvan. Vandag wil ek net aandag gee aan vers 29. Die res is plainstraight forward en stem presies oor een of is in korrelasie met dit wat ons ook in Openbaring lees. Behalwe vers 29. Hier in vers 29 lees ons en dadelik na die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. Hieruit lyk dit of kom dit voor dat die son eers sy glans of sy helderheid gaan verloor en die maan sy glans gaan verloor en die sterre nie gaan skyn nie na afloop van die verdrukking. Maar wanneer ons die Griekse woorde gaan kyk en woord vir woord ontleed vir wat hier geskryf staan, is dit egter nie die geval nie. Die oorspronklike staan wanneer jy die direkte vertaling lees of van die Grieks gaan kyk en die woord op woord vertaling, dan staan daar wel en dadelik. En dadelik is die woord G2112. Dit is die Griekse woord wat hier gebruik word en dit beteken onmiddellik, direk, onverwyld, met eens of dadelik. So dis reg. En dadelik na die verdrukking. Nou daai woordjie na is die Griekse woord G3326. En volgens die ensiklopedie neem hierdie woordjie 'n intermediêre posisie in. Met ander woorde, hy kom tussen G575 die aanloop van wat ook al gaan plaasvind en die aksie G1537. So na is nie 'n afloop van nie. Die woordjie neem 'n intermediêre posisie in. Met ander woorde, soos die sin begin en dadelik, dis die aanloop, dan moet die woordjie kom en dan die aksie. So hy kan onmoontlik vertaal word en dadelik na die verdrukking want dan het hy nie sy intermediêre posisie ingeneem nie. Daarom wanneer jy gaan kyk in die Strong's konkordansie, kan die woord ook vertaal word as with, met. So, as ons dit dan reg lees en die Griekse woord in sy oorspronklike staat dan reg verstaan, dan moet die skrifgedeelte lees en dadelik met die verdrukking van daardie dag sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. 'N ander woord wat ook vertaal kan word is met die aanvang tot die groot verdrukking. Kom ons lees dit dan reg en dadelik met die aanvang tot die groot verdrukking sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. En dit maak 'n enorme verskil. Want sou dit nou wees dat die son eers gaan swart word en die maan rooi en die sterre hulle glans nie gaan gee nie na die verdrukking, dan het die anti-kris gekom intussen en ons het hom gemis. Maar gaan bestudeer ons die res van Openbaring, dan sien ons dat die anti-kris juis gaan kom met die val van asteroïdes. Dat die anti-kris juis op pad is en ontbind gaan word, die dier uit die afgrond uit, wanneer daar sterre kom en dan eers kom die verdrukking. En hierdie klein woordjie na, wat vertaal moet word
as met die aanvang tot die groot verdrukking of met die groot verdrukking, maak het ons mense nie hulle skrifte verstaan nie. En dan is hulle verwar met betrekking tot die boek Openbaring en ook wat daarmee gepaard gaan. Hier lees ons dus, die regte vertaling moest ons dus lees, en dadelijk met die aanvang tot die groot verdrukking sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie. Wat is vir ons 'n baie groot tekenis en absoluut sin maak, dat ons weet dat wanneer hierdie sterre of asteroïdes op die aarde gaan val, die groot verdrukking werklik voor die deur is. Hierdie tekens van die son en die maan en die sterre wat gaan val, weet ons natuurlik is asteroïdes. Eers ys substans en alles wat daarmee gepaard gaan, en dan word die asteroïdes wat ons atmosfeer binnendring al hoe groter. Ons lees daarvan dan ook in Openbaring hoofstuk 8 en ons lees daarvan vers 7 tot 12. En die eerste engel het geblaas en daar het haal en vuur gekom met bloed gemeng. Dis hierdie ijssubstans wat gewoonlik om asteroïdes is. En dit is op die aarde gegooi en 1/3 van die bome van die aarde het in die brand geraak en al die groen gras het verbrand. En die tweede engel het geblaas en iets soos 'n groot berg wat brand met vuur is in die see gegooi. En 1/3 van die see het bloed geword. En dit beteken nou nie bloed nie. Dit is soos destyds met die Nyl wat daar ook 'n asteroïde verbygekom het, is 'n ijstersubstans wat natuurlik oksideer of iets met die water en daarom die rooi kleur. So hier sien ons eers die ijssubstans, die skrif vertaal het as haal met vuur gemeng. Ons het mos al op die flieks gesien, dis presies soos hulle dit vir ons deurgee. Hulle weet meer as wat die norm Christen weet. En dan lees ons daar die tweede een wat ons atmosfeer bindeling is soos 'n berg wat met vuur brand en hy word in die see gegooi. Natuurlik sal daar dan 'n groot tsunamies tot gevolg hê. Dis wat ons lees in Lukas hoofstuk 21 vers 25 en 26 waar daar geskryf staan en die kragte van die hemel sal geskud word en die mense sal hulle harte beswyk uit vrees van dit wat nou oor die aarde kom wanneer die see se branders dreun. Lukas 21 vers 25 en 26. Ons sien dat daai skrifgedeelte van toepassing is op hierdie asteroïde wat aan die see gaan val wanneer die see se branders dan ook gaan dreun. Dan is soos in vers 10 en 1/3 engel het geblaas en 'n groot ster soos 'n fakkel brand uit die hemel geval en het geval op 1/3 van die riviere en die waterfonteine en al die vars water het alsum giftig geword. En dan is ons klomp mense tot sterwe gekom weens die giftigheid van die water wat hulle dan ook gedrink het. En die vierde wat ons dan hier sien is, wat ons lees in hoofstuk 9 vers 1 van Openbaring, en die vyfde engel het geblaas en ek het 'n ster gesien wat die hemel op die aarde geval het en in hom is die sleutel van die put van afgrond gegee en hy het dit oopgemaak. Met ander woorde, ons sien dat wanneer die asteroïdes nou ons atmosfeer binnendring en op die aarde impak maak, eers in die see en dan op die land, nadat eers fyn ijssubstans op die aarde geval het, dan word die bodemlose put oopgesluit, of die put van afgrond oopgesluit. Die res van die hoofstuk 9 sê vir ons wat se creatures, soos die engel sê, wesens dan daar uitkom, en het lyk so springkane en voer het ook al so skerpioensterte, en hulle gaan die mense wat nie vader gehoorsaam en nie onder sy gesag staan nie, dan nou ook pynig vir 5 maande lank. En dan kom vers 11 en sê, wie was hulle God wat hulle geaanbid het? En hulle sê, dit is Abaddon in Hebreeus of Apollyon, wat ook in Grieks genoem word, wat niemand anders is as Apollo Christus nie. Ek het al leringe daar oor op YouTube en op Facebook uitgestuur, gaan scroll, maar net julle sal dit wel kry. So wanneer hierdie asteroïdes nou impak maak en die put van afgrond oopgesluit word, dan kom hierdie Apollo Christus uit, wat dan die heiliges gaan vervolg. Dit lees ons dat hy hulle gaan vervolg dan ook in Openbaring hoofstuk 9, Openbaring hoofstuk 9 en 11, vers 11 sê, en wanneer hulle die getuienis volëindig het, dis die twee profete, sal die dier wat uit die afgrond uit opkom teen hulle oorlog voer en doodmaak. Wanneer is die afgrond oopgesluit? Wanneer die asteroïdes impak maak. Sien julle dat die groot verdrukking kom eers wanneer dit klaar impak gemaak het en hierdie ou oopgesluit word, dan begin die groot verdrukking en dan vermoor hy die heiliges en dan vervolg hy alles wat staan vir Yahweh en sy Torah, vir Yahweh en sy wet en die wat die getuienis van Yeshua aangeneem het. Klein, maar die gevolg enorm. Want sou ons dink dat dit eers die verdrukking is en dan die sterre, dan gaan ons die antichristus en ons allemaal gaan hom aanvaar. Maar wanneer ons besef dat dit eers impak is en dan kom hierdie man, word hy oopgesluit en dan kom hy na vore en die hele wereld gaan hom dan nou aanvaar en die hele wereld gaan hom bedank, weet ons, wacht, luister, hier is iets verkeerd. Dit is die groot teken wat Vader vir ons gegee het. Nou verstaan ons wat Yeshua vir ons sê in Matteus 24, as ons weer soontoe kan blaai, hoe dit nou in context verstaan moet word. En dadelijk
met die groot verdrukking of dadelijk met die aanvang tot die groot verdrukking, sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee en die sterre van die hemel sal val, wanneer het vals openbaring hoofstuk 9 word die bodemlose put opgesluit. En daaruit kom Apollo Christus, die koning van die creatures onder die afgrond, die wesens wat daar ook opgesluit was. En dan lees ons verder. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. Die teken waarvan hier gepraat word, is dit wat ons lees in Openbaring hoofstuk 12 vers 1. 'N vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon met 12 sterre, wat dan verteenwoordigend is oor ook van die oorblyfsel van Israels. Gaan kyk weer my lering van Gordon's Bay, daar het ek meer uitgebrei Openbaring hoofstuk 12. Maar dan lees ons ook in Openbaring hoofstuk 12 dat die draak, die nog 'n sterre teken, sy stert 'n derde dan ook van die sterre met sy stert meesleep en hulle op die aarde gooi. Dit is precies wat ons lees in Openbaring hoofstuk 9, wat gebeur met wanneer hierdie asteroïdes ons atmosfeer binnendring. Daar staan geskryf in Openbaring hoofstuk 8 vers 13. Vers 12. En die vierde engel het geblaas en 'n derde van die son is getref, 'n derde van die maan en 'n derde van die sterre. Dis wat ons lees in Openbaring hoofstuk 12 met die vrou en die kind. Die draak se ster het 'n derde van die sterre gevat en hulle dan ook op die aarde gegooi. Dis wat ons hier lees in Matteus hoofstuk 24 vers 30. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. Dis net daai sterre teken. En dan sal die stamme van die aarde rou bedryf. Het wel nie nasies nie, stamme, die 12 stamme van Israel. Hoekom? Dis die vrou. En sy word ons nou benoud gemaak deur die dier, want hy is nou oopgesluit. Ons verstaan wat ons lees. En die seun van die mens gesien kom op die wolke met groot krag en heerlikheid. Dit gebeur nie dadelik nie. Dit gebeur nie dadelik nie. Eers gebeur die volgende. En hy sal sy engele uitstuur met harde trompet geluid en sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke. Dit is wat ons lees in Openbaring hoofstuk 6. En die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het waar deur Jahwe gereed gemaak is. En wanneer ons nou hier ingesamel is, is dit diegene, saam met die 144.000 wat voor die tyd kom, is dit diegene die vye boom wat begin bot. En dis wat ons volgende lees dan ook hier in Matteus hoofstuk 24. En leer by die vye boom hierdie gelykenis, wanneer sy tak sag word en sy blare uitbot, weet julle dat die somer naby is. Net so weet julle dat wanneer hierdie asteroïdes impak maak en hierdie dinge gebeur, dat dit naby is, ja, voor die deur. Ek hoop dit maak vir julle meer sin, dat wanneer julle julle Bybels bestudeer, nie lees nie, om te lees gaan vir jou niks help. Dit is goed en is mooi, maar om eerlik te wees, jy gaan nie verstaan nie. Wanneer jy 'n studie maak van jou Bybel, en jy vergelyk Yeshua se woorde ten opsigte van dit van Openbaring, kan Matteus hoofstuk 24 vers 29 nie op geen ander manier anders verstaan word as wat ek nou vir julle sê nie. Naamlik dat wanneer die sterre val en wanneer die son dan gaan verkleur en blablabla, dan kom die groot verdrukking. Dit gebeur nie na die groot verdrukking nie. Goed, dis die punt wat ek wil maak. Die tweede punt wat ek wil maak met betrekking tot dit wat nou gesê is vandag in hierdie video en wat ook al, is dat ons gesien het met die groot verkoue wat die wêreld nou gehad het en die wêreld toegehad het ensovoorts, dat daar reeds flieks gemaak was so vroeg as 2006 en 2004. Ek het tot 'n huisgenoot berig, maar die voorblad was nog met Valiant swart op gewees, waar hulle toe al gepraat het van hierdie virus wat in die lugweginfeksie gaan kom en baie mense tot sterwe gaan kom. In 2006 in die huisgenoot. Ons sien ook in 2008 'n fliek wat uitgemaak is en sê dit sou in China uitbreek weens die vleermuise ensovoort ensovoort. Dit is geen geheim nie. Ek kan die video's, ek dink is Contagion is die fliek se naam. Ek sal dit vir julle aanheg. Dis maklik om te sien. Die punt wat ek wil maak is, die waarheid word deurgegee vir die elite van die wêreld lank reeds voor dit in aanvang neem hier op die aarde. Ewe skielik, die laaste tyd, na hierdie groot griep wat almal gehad het en baie mense is daarin dood, sien ons dat daar al meer op aliens gefokus word. Ons sien nou onlangs in al wat 'n koerant is, dat daar nou agter die son 'n komeet is of 'n asteroïde is op pad aarde toe en dit kan lyk my lewe bedreig op aarde. Mense hulle sê nie verniet hierdie goed nie. Dis wat ek lees in Matteus hoofstuk 24 in Yeshua se profetiese rede en ook in die boek Openbaring. Dit gaan kom. Hulle sê dit voor die tyd om die mense in gereedheid te bring, hulle te sê dat jy weet dit nou maar 'n natuurlike proses is terwyl Jahwe se toer en gloed is wat op die aarde uitgegiet word. Dis punt nummer 1. En die tweede een is dat ons nie moet verstaan wat gaan gebeur nie. Ek dink dit is maar die verloop van die natuur en min weet en ons bevind ons in die einde dat wanneer dit gebeur, die antichrist kom, die put van afgrond word oopgesluit, die dier wat uit die afgrond uit opkom, Apollo Christus, die valse messias. Die een wat in die tempel van God sal sit en voorgee dat hy God is. En dit kom. Ek vir julle gou 'n paar goed aan, video's en ook 'n paar skermgrepe aan, dat julle kan sien hoe hulle klaar ons attent maak. Julle gaan al meer van aliens hoor, al meer van aliens hoor. Hoekom? Want wanneer die bodemlose put oopgesluit word, dan kom daai wesens wat gebind was, sedert die dae van Noag, kom dit uit.
om dan ook hulle rol te vervul hier aan die einde. Hierdie video is eintlik 'n hele leer van 'n uur lank, dalk sal ek dit nog doen met my volgende byeenkoms, maar ek wil net kortliks vir julle opsom. Dat sou ons nie daarby uitkom nie, ons ten minste net al die kennis het, dat wanneer asteroïdes impak maak, mense, is die verdrukking nie verby nie. Dan gaan dit begin, want dan word die bodemlose put oopgesluit. Dan kom die dier uit die afgrond uit, Apollo Christus. Hy sal in die tempel van God sal sit en voorgee dat hy God is. Hy gaan die heiliges vervolg. Wie is die heiliges? Is die afgesonderdes tot die heilige weg van Yahweh. Die wat hulle onderwerp aan die gesag van Yahweh en wandel sy instellings en sy verordeninge en die wat Yeshua se getuienis aangeneem het, naamlik om terug te keer so omdat sou ons dit doen dat goeie nuus is van 'n ewige koninkryk. Vader se seën, ek eg vir julle aan. All right, ladies and gentlemen, a planet killer asteroid has suddenly been revealed. This is breaking news by NASA and other globalist space agencies. I'm reading a report here from Live Science, Euronews, The Independent, and others saying a, quote, planet killer asteroid has now recently been identified that had otherwise been hidden behind the sun. And it has evaded detection for years. It brings up some very good logical questions here, questions I actually had when the lockdowns first started. Is it possible that everything that just happened was a larger cover-up for some major planetary-type catastrophe that they weren't letting the American people and global citizenry know about? Here I'm reading Live Science, and of course this is being reported on now by the mainstream media. A planet killer asteroid hiding in sun's glare could smash into the Earth. Asteroids of this size, links below, are big enough to cause mass extinction events. Now, it's important to note that we've also been predictively programmed by the movies as well, and Hollywood, Independence Day, movies with Will Smith, end of days type scenarios, volcano eruptions. Many people are worried that the Big Island, for example, I'm not on the Big Island, I'm in beautiful Malibu, as you can see behind me, could erupt at any moment. And actually what got me thinking about this, oddly enough, is the sky looks like it's been manipulated today. Look at the sun, doesn't even look normal. And it's never like this in Maui. And it the White House has now admitted they've been spraying the sky with seawater and other particulates and chemicals. This was all revealed by the Biden White House in the last couple of months. So it got me thinking, and then I came upon this article and this big reveal that an asteroid, what they're calling a, quote, planet killer, is hiding in the glare of the sun, and it's finally been identified and detected. The giant space rock could smash into Earth one day, it says. The 0.9-mile-wide, potentially hazardous asteroid named 2022 AP7. The way I planned when I worked so hard for what I still don't have. When my best is just not good enough. When the clouds turn.